Feel Good Breakfast Show. Een goed voor ontbijtprogram. Dit is Expresso 1. Dank je dat jij op 3 ingeskakeld is om het alles te zien net hier terwijl ons levendig is. Wel in de eerste week van jou of jaar van jou huwelijk vier je dit altijd met papier en mensen het allerhande voorstellen. Wel ik moet zeggen, ons beweeg naar weg van die schrijfbehoeftes papier en net gewone boring boeken. Maar zien wat hier die volgende kunstenaar in haar mouw het. Carissa Maria Breedenkamp van Stellenbosch span haar ma se ou naaldwerkmasjien in om met garing en papier interessante kuns in verskillende lae te skep. Dit is die ideale geskenk waarop jy jou eie stempel kan afdruk. Hallo, ek is Carissa Maria Breedenkamp. Vir my tipe kuns baie eenvoudig en baie maklik, so 'n lekker naaimasjien en baie lekker garing want ek speel met die kleure. En dan het jy baie goeie papier nodig. Ek gebruik hierdie een is Swedish painting paper van 140g. En dan kan jy enigiets gebruik om vas te stik. So dis wat jy nodig het. Elektriese masjien, naaimasjien, garing, papier. So ek het toe sommer net lekker papier geskeer. Dis die bas van my boom. En nou gaan ek dit vas stik. Wat ook wonderlik is, jy kan die papier krummel, frummel. Jy kan letterlik skep soos wat jy stik. Dit is vir my die lekkerste en is so lekker vinnig. Daar's my eerste stam. En jy kan maar nou dit afsny, dan kry jy 'n beter idee. En hier gaan ek weer. Dit is 'n proses as jy net eers begin en jy kan nie foute maak nie. Jy stik net weer bo. My nesie, ek weet nie wie van julle het al gesien hoe 'n vinkie sy nesie bou nie. Hy gaan weef en weef en weef en dis presies wat jy nou net hier sou doen. Ek het al die frummels van my ander stukwerke afgeknip en die frummels het ek dan ook vasgestik en dit het ook net nog 'n tekstuur gegee. Jy volg maar net die natuur se voorbeeld. So ek het nou heerlik gestik en gespeel. So ek het die nesie gemaak en nou is ek reg vir die eiertjie. Ek het 'n eiertjie uitgesny uit papier wat my laat dink aan 'n eier, so is half bietjie blink. En toe het ek die eier eers vasgestik. En toe besef ek nie, mens kan nie 'n eier vasstik nie. So ek het hierdie eiertjie uitgeknip en vasgeplak. Pragtig, né? Nee. Carissa Maria het 'n paar jaar gelede 'n tafel by Kamers vol geskenke gehad en sy beplan een van die dae 'n uitstalling. Kyk uit daarvoor as jy weer op Stellenbosch is. Intussen stof gerus daai naaldwerkmasjien af en probeer dit self. Interessant papier geskenke op ons goed voel ontbyt program. Well, roses are a thorny favorite and it should be really easy to look after, right? Well, Billy from Aspodistra gives us exact news and also tips on how to bring out the best in our roses. Oktober maand is die mooiste maand van die jaar en dit is roosmaand. So vandag gaan ons net rose gesels. Om mooi rose in jou tuin te hê vir 'n verre maand, gaan uit. Kyk, hierdie tyd van die jaar begin hulle dan al hierdie fungi kry en jy sal sommer sien die blaar maak seker swart kolletjies of dit kan 'n bruin vlek wees en daarvoor kan jy by jou kwekery gaan aanklop vir 'n baie goeie organiese spuitmiddel waarmee jou roos dan kan behandel. Jy moet ook kyk, luise is veral lief om nou hier by die knoppies te sit en al die vog uit te suig en uiteindelik gee dan geen blomme hier nie. So vir hulle het ek dan ook 'n goeie raad. Vat 'n klompie lavender, 'n bietjie russies en knoffel, kap dit als lekker fyn, laat dit oornag staan in lou warm water en die volgende dag het jy 'n mengsel gereed waarmee ek dan nou hierdie rose gaan spuit en jy gaan sien al die lyse gaan verdwyn. Met al hierdie wonderlike versorging gaan jou roosboom jou beloon met massas blomme. Om rose af te sny is baie eenvoudig. Vat die takkies so eentjie na onder. Maak 'n snit op 'n skuinste want dit verhoed vir die ouens wat in die somerreënvalstreek is dat daar water in die stammetjie gaan ingaan en dan kan jy hom huis toe vat in water sit, gebruik 'n bietjie bleikmiddel, net so 'n titseltjie, bietjie suiker en dit gaan maak dat jou rose net nog langer gaan hou.